uitdaging of die klip van die kamp kan gereed kry, dankie. Here I am. Terwijl die klip speel, het ek amper veel een paar goedie uit Werner se preek uitgelees, maar ek sal dit los, dat hy dit hanteer. Dit is volgende week die mannekamp, en as jy nog nie geregistreer het nie, wil ek vraag dat jy asseblief teen die heel laatste dinsdagochtend registreer, en dan is daar een paar manne wat na my toe gekom het, en het was my nogal interessant dat het jonger manne is, en ek wil net sê, dit is nie kampstaldraad nie, so jy kan kom, ons wil regtig soveel as moontlik mense daar hê, en die vorige kamp was, ons laaste, oudste persoon was 68, en hy kon al die activiteite saam meemaak, en die kamp gaan nie net oor een rustige naweek en lekker die natuur wees nie, maar daar word ook baie relevante onderwerpe bespreek, en ons vertrou in hierdie kamp, dat mense gaan loskom, vrykom, en dat paas en manne en seuns vry terug kan kom na hulle gesinne toe. Baie dankie. Wonderlik, dankie Martin. Net so een of twee praktiese van my kant af by. Ek herinner my net, daar is 'n debietkaartmasjien wat ons beskikbaar het in die ingangsportaal of in die voorportaal. So jy daarvan wil gebruik maak, is jy baie welkom. En dan ons bid as 'n reël, of as eintlik 'n nuwe instelling by die aandienste vanaf 5:30 tot 6:00, as jy voel jy wil meer betrokke raak, of jy wil net saam bid, is jy baie welkom. Ons bid sommer onmiddellik voor die diens hiervoor. Dan wil ek vraag, as jy Bybel by jy weet, asseblief blaai saam met my, na 1 Korintiërs hoofstuk 3 toe. 1 Korintiërs hoofstuk 3. So ek wil natuurlijk, jy moet graag jy Bybel saambring, die skerm is hier om te help, en daar is ook een klomp plekke waarin ek sal verwys, dat jy ook nie tyd geneem om saam te blaai nie, maar as ek wil vraag, as jy Bybel het, en ek vraag dat jy saam blaai, ek sal net so 3 of 4 skrifte per diens, vraag jy moet saam blaai, doen dit asseblief. Nou, terwyl jy soontoe blaai, ek het saamgebring een foto van my en Emma se tweeling. Nou, daar is baie redes ek ook nie doen, die ene is altyd mense vraag, hoe gaan dit met hulle, hoe gaan dit met die kinders, ek weet nie of dit is omdat die gemeente bekommerd is, oor hoe ek hulle groot maak nie, want allemaal voel my so'n bietjie sien die beagtig, oor die tweeling, maar dit is, ek is seker ons om nou opkry, maar ek het die fotootjie saamgebring, en het gaan nou eindelijk, hierdie eerste foto is geneem, daardat Lucas en Amy was nou net 'n paar dae oud gewees, so daar is hulle nie vrek oudelik nie, oké, daar het op Emma's skoot, Emma het nou daar foon afgeneem, so die kwaliteit ook nie so vreselik goed is nie, en die volgende foto is nou geneem, einde Augustus, ok, so die eerste rede ek ook nou vir die foto's wees, dat ek nou is, nou dat jy kan sien, my kinders word nie mishandel nie, daar is wat tekens gewees het nie, en die tweede rede is, ek moet daarom vir julle wees, hierdie kinders het daarom iets van my ook gekry, so die oude mense ons altyd gesê, ach hulle het die papa sy hande, en die mama sy oore en so, hierdie kinders het definitief my oulikheid, so dit is, dit was nou een van die dinge wat ek het, en dit het hulle ook nou gekry, so hulle het regtige kans in die lewe, vir daai rede. Maar die ander ding wat ek eindelijk wil hê, om het oplet, is die eerste foto is geneem, soos ek sê, toe hulle paar daar uit was, en hierdie foto is nou geneem einde Augustus. Nou die ooglopende ding tussen die twee foto's is, dat hierdie twee kinders groei. Nou ek wil vanavond oor juist daaroor praat. Ek wil vanavond praat oor geestelike groei. En hier is die eerste belangrike punt. Gesonde kinders groei. Gesonde kerke groei, en gesonde christene groei. En in ons maak baie keer, of dikwels, maak ons een geweldige ingewikkelde ding van een geestelike groei. Ons maak het een klomp reels, of een geweldige ingewikkelde, of een gesofistikeerde techniek. Maar eindelijk is het so eenvoudig, dat as jy geestelik gesond is, sal jy groei. Onthou die ding, gesonde kinders groei, gesonde kerke groei, gesonde christene groei. So as ons kyk na geestelike groei, wil ek eindelijk weet, hoe gesond is ek geestelik, want die groei sal automatisch kom. Daar word ook gesê, dat die kerk vandag, in die westerse wereld, is duisende kilometers wyd, maar ongelukkig net 'n paar centimeters diep. En ek dink is ongelukkig, in partygevalle dalk waar. En kom ons kyk, en wat die Here se woord sê, oor geestelike groei. 1 Korintiërs 3 vanaf vers 6 sê, Paulus, ek het geplant, Apollos het nat gemaak, maar God het laat groei. So is dan hy wat plant, of hy wat nat maak, niks nie, maar God wat laat groei. Waar hy wat plant en hy wat nat maak is een, maar elkeen wat sy eie loon volgens sy eie arbeid ontvang.
want ons is medewerkers van God, die akker van God, die gebouw van God, dit is jylle. Kijk, daar heb ik nou dit daarbij gelees. Paulus sê hierso, elkeen ons, die gemeente saam, die lichaam van Christus saam, is nummer 1 die planting van die Here en nummer 2 die gebouw van die Here. En mense soos Paulus of Apollos of bedienaars vandag, kan misschien iets bijdragen, maar ons kan nie laat groei nie. Ek kan nie vir jou geestelike groei gee nie. Ek kan nie my hande op jou lê en vir jou sê, wees een meer volwasse Christen nie. Want het is God wat laat groei. Het is God wat Christen laat groei, is God wat gemeentes laat groei. Ons kan eenvoudig maar net activiteiten orden. Het is een beetje soos een boer. Een boer kan nie die saad laat ontkiem nie. Die boer kan die rechte omstandighede daar skep. Die vochtkwaliteit in die grond en die chemische inhoud en alsovoorts. Hy kan die rechte kwaliteit saad gee, hy kan water gee. Maar geen boer is goed genoeg om saad te laat groei nie. Dit is die kwaliteit van die saad. Is dat het leven het en leven voortbring. Die boer skep eindelijk maar net die omstandighede vir die saad om te ontkiem. En dis is die eerste ding wat ek wil, jy met vanavond weet, van God self. Die heel eerste ding wat God van homself ook openbaar in sy woord, is hierdie feit, dat hy lewe gee. Ek wil nie vanavond praat oor evolusie nie, maar die enige groot skakel in die evolusie wat kort, daar is baie probleme, maar die enige groot skakel, of die enige groot probleem is, waar het lewe ontstaan? In die heel eerste hoofdstuk van jou Bybel, stel God homself aan my en jou voor, as een lewegewer. Die Here gee lewe. Soos die Here lewe gee aan die natuur, soos die Here lewe gegee aan jou natuurlik, so gee die Here ook aan jou geestelike lewe. En daar is niks wat jy daarby kan voeg nie. Daar is niks wat jy kan maak om daai lewe vinniger te laat gebeur nie. As ek en Emma in die aand in die bed klim, kan ons nie sê, kinders groei nie. Dit help nie. Dit mag jy ook verbaas, ons leen nie ons hande op die kinders elke aand en hoop dat hulle gaan groei nie. Dit gebeur vanself en dit gebeur natuurlijk. Want dit is die Here wat lewe gee en dit is die Here wat hy groei gee. Ons het natuurlijk jou verantwoordelijkheid om die voeding en omstandighede en aardig goed so te hê, laat die groei natuurlijk en reg gebeur. Nou dink aan jou lewe. As die Here groei wil gee, dan het jy een verantwoordelijkheid om jou lewe so te orden, dat Godse lewe natuurlijk en gezond sal deurkom, sal wys, dat Godse lewe daar sal wees. So in die week het ons een oggend wakker geword, en ons het so rukkie terug, het ons huis reg gemaak en ingetrek in die nuwe huis, en in die, as ek daar foto kan kry, daar is die boom reg voor ons huis. Ek het die boom nie water gegee nie, ek het die boom nie kunsmis gegee nie, hy het nou die dag, soos letterlik nog vroeger in die week, was daar nie enkele blaar op die boom gewees nie. Een oggend skielik, toe ons opstaan, is daar lewe, nieuwe blare, daar groen nieuwe blare wat so begin uitkom, en het lyk as my boom nooit eers gelyk het, soos wat hy so gelyk het in die winter nie. My punt is net dit, ek en Emma of niemand, wat ek van weet, het iets gedoen om daai boom lewe te gee nie. Niemand van ons het iets gedoen om nieuwe seisoen aan te kondig nie. Maar die boom het geweet wanneer die tyd was, en op die regte tyd die blaartjies uitgekom, en die lewe lewe het begin wys. En dis die punt, God gee lewe. Ek en jy moet dit erken. Daar moet ons begin met ons geestelike groeipad. Nou, in 1 Korintiërs 3 is daar twee vergelykings. Eerstens is ons die planting van die Here. Tweedens is ek en jy die gebou van die Here. Nou, daai planting van die Here is soos die boom wat geplant word, daai boom wat ek nou net op die skerm gehad het. Maar die huis van die Here, die gebou van die Here is 'n interessante vergelyking. Want plante is lewend, maar geboue is dood. Maar het is interessant dat Petrus verduidelik het verder in 1 Petrus hoofstuk 2 en hy sê, ons kom na Jesus toe. Hy was die hoeksteen, die fondament, wat hier die bouwers, verwys na die Jode in die Oud Testament, die Jode in die tyd van Jesus, verwerp is, maar hy het geword die hoeksteen, sodat ek en jy, dier Jesus, of dier die Here, die architek, in die gebouw ingelas kan word, en ons word levende stene genoem. So ek wil jy met dit weet, selfs wanneer die Here sê, ek en jy is een gebouw, is dit een levende gebouw. En die beginsel is net dit, dat stene is van mekaar afhankelijk. As jy nou ergens een steen so moes kies, ten die muur hiervoor, nou ek kan nou een steen te wys, maar jy sal nie weet wat steen ek nou kyk nie. Kies jy self een steen. Daai steen kan nie daar bly waar hy is, sonder die stene onder hom nie. Sonder die cement waarmee ingemessel is nie. Sonder die structuur wat om daar plaas nie. En dis die beginsel.
Ek en jy is ingemessel in 'n familie, 'n geloofsgemeenskap, 'n gemeente, en dis waar ons groei. 'N groot element van groei gebeur in 'n gemeenskap, gebeur in families, gebeur in gemeentes. So weer die Here stel partykeer omstandighede ook so, dat, dat jy kan groei. Die Here werk deur sulke omstandighede. Maar nou moet jy dit verstaan, om vir jou om jou geestelike groei pad te verstaan en regtig daarvoor in te gee, moet jy weet dat die Here het 'n ander plan en 'n ander roeping met elkeen van ons. Onthou die Here het so baie dinge geskaap as deel van sy skepping. Maar jy weet, 'n kaktus het ander behoeftes as 'n varing. En 'n kameel het ander behoeftes as 'n leeu. Dis hoe God sy natuur geskaap het, en daar is geen rede hoekom ek en jy nie ook van daardie diversiteit sal beleef en ervaar nie. Die punt is net, die Here se pad en se wandel met jou is anders as die Here se pad se wandel met my. Ons dalk goed wat die Here my lewe sy vinger op sit, maar die Here is dalk met iets totaal anders besig in jou lewe. Dink net aan die verskeidenheid van God goddelike manne en vroue in God se woord. Ek meen, kom ons begin by Noag. Noag moes 'n ark bou en wag vir 120 jaar. Abraham moes trek. Jakob moes stoei. Josef moes vooruitgaan. Moses moes wag 40 jaar in die woestyn. Josua moes veg. Dawid moes sing en dans. Ek meen, God se manier van werk met mense is so wyd en so breed, soos amper die mensdom self. In die Nuwe Testament, en die Here anders, het Jesus anders gereageer amper in elke situasie. Jesus was reguit met die ryk jong man, maar Jesus was genadig geweest met die vrou in egbreek. Jesus was ontvanklik vir die kindertjies, maar Jesus was hard met die fariseers. Jesus was geduldig met sy disippels, maar ontvanklik vir die kinders. Ek dit nou laat ek twee keer in. Ek dink die kinders is vir die Here belangrik, as ek seker twee keer sê. Okay. Sagieus moes boom klim. Stefanus moes tafels dek, soos 'n waiter. Die Here het elke een van ons het in 'n sin 'n ander reis, 'n ander baan waarin ons hardloop. Dis interessant as jy nou so moet kyk, die Olimpiese spele. Ek het nou daar's te min daarvan wat ek nou gesien het. Maar dit is 'n feit. As jy in 'n baan ingedeel is en jy hardloop uit jou baan uit in iemand anders se baan in, word jy gediskwalifiseer. En dis juist die punt. Die Here het vir elkeen van ons nie net 'n baan nie, want in 'n baan kwalifiseer jy met iemand in selfde omstandighede. Die Here het vir elkeen van ons 'n ander reis, 'n ander wedloop, 'n ander Olimpiese spele as jy wil. En jou spele is nie my spele nie. Jou geloofspad is nie myne nie. So weet die Here is op 'n unieke manier besig met elkeen van ons. Die Here is besig op 'n unieke manier met elkeen van ons te werk. En jy moet verstaan dat ons woon in 'n kultuur vandag waar goed massa vervaardig word. Nou hierdie bottel is kom ergens uit 'n fabriek uit waar daar 'n masjien is, jammer nou vir die Engelse woord, wat 'n mold het. Want hierdie bottels uitdruk sekere klomp van hulle 100 of wat in 'n minuut. Dis massa vervaardig. Die Here werk nie op daai manier in my en jou lewens nie. Die Here werk in ons lewens deur handgemaaktheid. Die Here, ek en jy is deur die Skepper van die heelal handgemaak. Dink op Psalm 139. Het sê hy het ons geformeer in die moeder se baarmoeder. In die moeder se skoot, sê Psalm 139. Dis presies dieselfde gedagte as Genesis hoofstuk 2, waar God vir Adam geformeer het, gevorm het soos 'n pottebakker uit die klei van die aarde uit, die stof van die aarde uit. En uiteindelik vir Eva het hy gebou, sê die ou Afrikaans, uit die rib van Adam uit. Dis my interessant, al twee daai werkwoorde, geformeer en gebou, impliseer persoonlike handbetrokkenheid. Jy is deur God handgemaak. Die res van die skepping, Genesis 1, het die Here 'n woord gespreek, en deur die woord wat hy gespreek het, het iets tot stand gekom. Maar toe dit by die mens kom, het die Here persoonlik betrokke geraak. Die Here het in 'n sin, en gee vir die term, moet dit nie verkeerd verstaan nie, hy het sy hande vuil gemaak om by jou te kom. Om jou te skape, het hy sy hande vuil gemaak, het neergedaal en daar jou geformeer. Jy is deur God handgemaak. As die Here daai sorg vat om my en jou te skape, dan gaan die Here daai sorg ook hê vir my en jou lewenspad vooruit te baan, vooruit te bepaal. So op die tema van hande, Jesaja 49:16 sê, ek het 'n beeld of 'n afbeelding van jou in die palm van my hande. Nou ek en jy weet, die Here God het nie hande nie. Skrif sê God is gees. Maar die Here praat met 'n manier met my en jou wat ons sal verstaan. En hy sê, as ek hande gehad het, mag ek dit dan so sê.
dan zou jij een gegraveerde geweest in de handen. Het is een poëtische, een poëzie manier om te zeggen: wat ook al ik doen, doe ik met jou in gedachten. Jij is voor die Heere kostbaar. Jij is kostbaar gemaakt. Jij is zorgvuldig gemaakt. En het is met die zorgvuldigheid waar die Heere vir jou een baan, een geestelijke weg, ook voor en toe beplan en bepaal. Nou denk aan geestelijke disciplines. Gebed, vas, kerk toe kom, toewijding, gee, betrokkenheid, dienst. Wat kunnen ons nog daarbij besit? Om journaal te hou, dagboek te hou, as jy dit doen. Elke soort geestelijke discipline is een wonderlijke ding om te doen. Maar jij moet het verstaan, die disciplines gee jou nie geestelijke groei nie. Geestelijke groei en geestelijke volwassenheid kom door die leven wat God gee. Die disciplines wat ons het, is soos die boer waar die grond ploeg en die kunstmis gooi en die water gooi as die sand geplant is. Dit help om die omstandighede te skep, zodat die leven wat God gee, daar kan wees en kan uitkom. So die leven wat God gee, sy potentiaal kan bereik. En dis precies dit. Dis precies die punt. Nou, ek wil graag vanavond 5 gedagtes deel, 5 kernpunte deel, 5 riglijne misschien, in jou geestelike groei. En ek glo is punte wat jy sal help, punte wat, dinge wat jou eie wandel met die Here beter sal laat verstaan. En ek vertrou dit sal vir jou bevrijdend wees aan die een kant, en aan die andere kant, dat het vir jou regtig bemoedigend ook sal wees. Nummer 1, jy nodig om jou eie heiligmaking te verstaan. Nou ek en jy verstaan, ons kom in een oomblik, wat dier die Gees van God, word ons wedergebore gemaakt. Jy word in een oomblik die kind van God, wanneer jy geloof in Jesus Christus plaas vir redding. Romeine 10:17 sê, geloof kom dier die woord, kom dier die gehoor, en die gehoor is dier die woord van God. Die Grieks sê letterlik, die woord van Christus. Dier in Jesus Christus te glo, wek die Heer in jou hart, geloof vir redding. En die Heere maak jou een wedergebore kind van God, dit gebeur in een oomblik. Maar as die oomblik voorbij is, of jy daarvan bewust was of nie, of jy ervaring gehad het daarvan of nie, begin dan vir my en jou een bekeringspad, een heiligmakingpad, waar die Heere ons heilig maak, stap vir stap. Nou, daar is 2 maniere om dit te verstaan. Die eerste manier is, jy moet verstaan dat die Heere deur wedergeboorte jou eenmaal heilig gemaakt. 1 Korintiërs 6 vers 11 sê, en dit wat sommige van julle, maar julle het julle laat afwas, maar julle is geheilig, maar julle is regverdig in die naam van die Heere Jesus, deur die Gees van onze God. Jy word deur die Heere in termen van jou stand, of jou positie, jou verhoudingsstand met hom, ag die Heere jou in een oomblik heilig of geheilig. Die Heere maak jou, soos wat jy is, heilig in een oomblik. Maar dit is nie waar het eindig nie. Dit is ten opzichte van jou stand, maar dan bly daar nog die kwestie oor van my en jou wandel. Dit is die dagelikse lewe. Om 'n meer technische term te gebruik, dit is die experimentele. Dit is nie goed wat ons ervaar en beleef elke dag. En omdat ons die Heere heilig gemaak is, gaan die Heere ook ons dagelikse wandel heilig. Nou hier is die groot ding wat ek vanavond bewe los wat heiligmaking betref. Persoonlike strijd met sonde betref. Daai dinge, jy moet graag beter en meer soos Jesus wil leef. Jy moet verstaan, jou heiligmaking is meer Godse werk in jou, as wat jou eie werk is. So 1 of 2 skrifte net daaroor. Filippense 2 vers 13 sê, want het is God wat in julle werk, om te wil, sowel as om te werk. Laat ons sal wil, sowel as om te wil doen, na sy welbehae. Jy moet verstaan, die Heere werk in jou hart, en hy inspireer jou, tot hierdie heiliger lewe, tot 'n lewe wat meer soos Jesus lyk. Hierdie stand wat ons het, in ons verhouding met hom, word nou ook meer en meer progressief, my en jou deel, in hoe ons dag tot dag lewe. Dit is die Heere se werk in jou. En daarmee saam, Efesiërs 5, praat Paulus met die manne, die getroude mans, en hy sê vir hulle die volgende, maar hy gebruik hierdie vergelyking. Hy sê, manne, julle moet julle eie vroue lief hê. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê. En daar kom amper 'n ander preek, ek sal los vir 'n ander dag, vir al die manne. Maar van daar af gaan ons aan, sê, soos Christus ook die gemeente lief gehad en homself daarvoor gegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het, met die waterbad deur die woord,
zodat hij die gemeente voor hom kon stel, verheerlijk, zonder vlek of rimpel of iets dergelijks, maar dat dit heilig en zonder gebrek zou wees. Wie doen die werk van die gemeente heilig maak? Is het ek en jij? Is het die predikant? Is het die aanbiddingspan? Is die een van daar nie? Die Efesiërs, Paulus en die Efesiërs, Jesus is bezig actief. Dit is sy funksie, sy activiteit vandag, is om die gemeente heilig te maak. So, my grootste sleutel vir jou vanavond in termen van heiligmaking is dit. Probeer minder hard. Moet nie so hard probeer nie. Verstaan nummer 1, dat het die Here se werk in jou is. Jy moet oorgee, jy moet nie harder probeer nie. Die Here wil dit doen. Die Here wil jou inspireer. Die Here wil jou krag gee om heilig te leef. Paulus praat eintlik in Galasiërs van hoe ons deur die Gees van God aangedryf word tot 'n hoër lewensstandaard. Beteken dis God se manier. God wat ons aandryf tot meer. As jy sukkel met persoonlike sonde, as jy sukkel om oor 'n betrokke ding te kom, moenie so hard sukkel nie. Gee oor. Sê Here, ek sukkel met hierdie ding. Ek gee dit in U hande oor. Ek vra dat U in my sal werk om te wil en te doen volgens U goeie begeerte. Okay. Maar dit los jy nie sonder 'n verantwoordelikheid nie. In my kar het ek nie gemaak nie. Ek het hom nie ontwerp nie. Maar ek moet hom ry voor hy vir my nut het. My foon het ek nie ontwerp nie. My foon het ek nie gemaak nie. Ek het nie die torings opgesit om my kommunikasie nodig te maak of moontlik te maak nie. Maar ek moet my foon optel en bel voor hy van enige nut het. Weet jy wat hierdie heiligmaking waarvan ons praat, is die Here se werk in my en jou. Maar ons het 'n aandeel. Jy moet verstaan, jy kan of stroom opswem of jy kan saam met die Here swem en beweeg met dit wat hy besig is om te doen in en deur jou lewe. So daar is my eerste sleutel vir geestelike groei. Verstaan jou eie heiligmaking en laat dit die Here se werk in jou is. Tweede gedagte, tweede sleutel, is verstaan die Here se tydsberekening met jou lewe. Verstaan die Here se tydsberekening met jou lewe. As daar nou een ding is wat ek dink meeste Christene verkeerd kry, is dat ons 'n sekere konsep of 'n persepsie van op watter tempo, watter manier die Here in ons lewens werk. En gewoonlik is ons so 'n bietjie ongeduldig. Gewoonlik is ons 'n bietjie vooruit die Here, as ek het so kan stel. Petrus sê in 2 Petrus 3 vers 8: "Maar laat hierdie een ding julle nie ontgaan nie, geliefdes, dat een dag by die Here soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag." Petrus haal natuurlik daaraan Psalm 90 vers 4. En wat is die gedagte? Die gedagte is maar net verstaan die Here se tydsberekening is baie anders as my en joune. Maar dit sê nie vir die Here se 1000 jaar soos 'n dag nie. Die Here sê 1000 jaar vir hom is soos vir ons is soos 'n dag vir hom. Die gedagte is die Here is baie meer geduldig as ek en jy. Onthou God staan buite tyd. Ons word beperk in tyd. Dis asof daai ou gesegde van die rat race. Ons sien net wat voor ons is. Ons sien nie die groot prentjie nie. As ons praat van bysienendheid, ek het eendag so iets daaroor genoem. So 'n gesegde wat sê I can't see the forest because of the trees. Ek en jy is baie presies daar. Ons kyk so in omstandighede en dinge vas. Ons sien nie net wat is bietjie verder en bietjie groter nie. En dis presies met tydsberekening so. Die skrywer van Hebreërs sê in Hebreërs hoofstuk 12: "Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring." Natuurlik weer eens te doen met heiligmaking. En dan sê en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die gedagte of die beeldspraak wat hier in gedagte is, is 'n groot atletiekbaan. En elkeen van ons staan voor 'n resies. Ons staan gereed om weg te spring. Maar die resies wat voor ons lê, is nie die 100 meter naloop nie. Dis ook nie die 200 of die 400 meter naloop nie. Dis waarskynlik ook nie die 800 meter naloop nie. Dis 'n maraton. Ek dink Jesus sleutel vir jou geestelike wandel. Verstaan dat jou geestelike wandel is baie meer soos 'n maraton en nie soos 'n naloop nie. Dink as jy 'n maraton aanpak asof dit 'n naloop is, dan gaan jy swaar kry. Jy gaan nie ver kom nie. Maar as jy met die geduldige ingesteldheid begin hardloop, dan gaan jy dit maak. As jy daai rotine kom, waar ritme kom, praat jy 'n langafstand atlete van. Dan gaan jy ergens heen kom. En baie vertalings vertaal hierdie gedeelte in Hebreërs 12 as dat ek en jy moet geduldig hardloop. Daar is 'n groot sleutel in geduldig hardloop.
want het blij hardloop, het blij inspanning, het blij voeren te beer, maar het is geduldig, het element wat daarbij komt. En om geduld bij je geloof te voeg, sal jou baie help. En dat is eigenlijk mijn punt, in die tweede gedachte. Als jij dit kan recht krijgen om geduld bij je geloof te voeg, dan is het daarin leef vir jou een reese deurbraak. Nou hierdie gedachte, jou leven is of een marathon of een naloop. Hou, ek het een paar dingen wat ek wil hê, hier rondom dit een gedachte moet hou. Nummer 1, die Heere se spoed is of stadig of baie stadig. Nou as Neville al ooit iets wijs gesê, is het sekerlik dit. En hierdie het ek by Neville gehoor. Neville sê die Heere twee spoed, stadig en baie stadig. En dit skakel of jou nie altijd so lekker in jou kop nie. Wie van julle, wie is hier vanavond, wat al voor een lang tijd, daar moet je nie handen opsteek nie, wat al voor een lang tijd, vir die Heere vertrou vir iets, vir een deurbraak, vir een genesing, vir een geliefde om naar hom toe te kom, maar dit gebeur nie so vinnig as wie julle, hey, dit moet gebeur nie. Dit is binnen Godse karakter, die Heere werk stadig. Tweede gedachte, dinge gebeur of in termen van die schoolsysteem, of die plaassysteem. Hier het ek al ook voorheen gepraat. Een schoolsysteem, breek een curriculum en netjies een periodes op, en dit en daar, klastuie, daai week en maanden en maanden en kwartale, aan die einde van die jaar, skryf jy examen, jy kan om deurkom deur af te kyk, as het van julle het al, okay. Jy hoef net 50% te kry, om vir daai examen om deur te kan gaan, nou dit word jy bang te maak, want jou dokter, jou boekhouer en jou prokureur, al die professionele dienste, daai ouens het sy kwalifikasie verdien deur net 50% hoef te gehad het vir al die vakke. Dit word jy bang te maak, maar in elk geval. Maar dit is die probleem met die skoolsysteem. Dit word in sekere segmente opgebreek en 50% is goed genoeg. Die Heere werk in my en jou lewe baie meer in termen van die plaassysteem. Die plaassysteem is 'n meer natuurlike manier. Die boer met die saad plant, hy moet getrou wees, hy moet die grond reg kry, hy maak 'n groot belegging. En hy sê, dis mos ook wat boere doen, hulle stres. Want as hy nou eerst die kunsmis in die grond het, en hy die saad daar, dan is dit sy hele belegging is daar. Dan stres hy en hy bid vir die reën, en dis wat hy doen daar hele tyd tussen die planting en die oestyd. En as die oestyd kom, dan werk hy weer kliphard. Maar dis die plaassysteem, die oes is reg, wanneer die oes reg is. Die oes is reg, wanneer die oes ryp is. As jy ingeskryf het, vir of 'n kursus, of jy is dalk nog op skool, jy weet in die begin van die jaar al reeds, wanneer die eksamen gaan wees. Die boer kan nie sê, op hierdie dag gaan ek die oes afhaal nie. En dan beplan hy vir my vakantie die week daarna nie. Hy boek hom so lank. Die boer moet wag, tot die oes ryp is, dan kan hy die eers afhaal. Jy kan iets is of handgemaak, of is massa vervaardig. Ek en jy is handgemaak. Jy kan of staat maak op gesonde groei, gesonde, natuurlijke groei, of jy kan jouself wend na steroïdes. En dis wat het natuurlijk geld het uit aard van saak, ook geestelik. Jy kan iets of vinnig doen, of jy kan iets reg doen. Ek het net gesê, ek en Emma het so een maand of wat terug, bykie meer as een maand, in een nieuwe huis ingetrek. Ons was die huis eers bykie renoweit, reg gemaakt voor ons intrek. Ek kon die huis vinniger reg gemaakt het, en vinniger ingetrek het, want dan het ek dinge nie reg gedoen nie. Ek kon ingetrek en snor my stort in die stoep te waterdig, dan het ek dalk in hierdie week al miskien moeilikheid gehad. Jy kan of iets reg doen, of jy kan iets vinnig doen. So gaan door die geestelike wandel, hou eerder aan om die regte goed te bly doen, want oor tyd sal die vrug sal met vrugte afwerp. As jy die vinnige goed probeer doen, dan gaan het goed lyk, maar is leeg aan die binnenkant. Daar is min lewe. Jy betaal uiteindelik 'n prys vir goed vinnig doen. Dan is dat jy kan of staat maak op kits oplossings, of op hierdie term, jammer nou vir Engels, delayed gratification. As ons dan praat oor die financiële programma, of financiële adviseurs, sê vir jy sê, hierdie is een groot sleutel. Wat meeste mense doen, is hy kry bedrag geld extra, en dan wonder hy onmiddellik, wat kan hy daarmee doen? Dan koop hy nou iets soos 'n klanksysteem, of die leerbaaike wat hy nog altyd wil gehad het, of wat het ook al mag wees, of hy gaan nou vakantie. Sê wat verantwoordelike mense doen, is hy neem daai geld, en hulle beleer het. Uiteindelik, oor jare van nou af, het hy 'n groter oes, het hy 'n groter inkomste, het 'n groter beloning vir die bedragie geld. Maar, die persoon wat onmiddellik iets gaan koop het, hy wil onmiddellik sy behoefte bevredig. Die persoon wat bereid was om dit te laat wag, die persoon wat bereid was om uit te stel, het uiteindelik 'n groter beloning.
Dis bietjie soos die verskil tussen iets koop kontant of iets koop op skuld. As jy graag 'n klankstel wil hê en jy kan jy of spaar vir hom, sê nou maar 6 maande en hom koop. Of jy kan die skuld gemaak by die winkel, dan vat jy 3 jaar om hom af te betaal en betaal hom 4 keer af. Sien, dis die beginsel. As jy wil jy onmiddellik bevredig wees, wil onmiddellik hê wat jy wil hê, want daarvoor betaal jy uiteindelik 'n baie groot prys. So dis my derde gedagte, tweede gedagte. Verstaan God se tydsberekening in jou lewe is anders as wat jy dink dit is. Dit beteken ook nie met vergelyk met iemand anders nie. Punt 3. Verstaan die verskil tussen geestelike gawes en die vrug van die Heilige Gees. Nou hier is 'n baie eenvoudige manier om dit te onthou. As jy nou dink aan gawes, 'n gawe is 'n geskenk en 'n vrug is iets wat aan 'n boom is wat nou die dag nog lewe gehad het. In ons kultuur word geskenke eenmaal 'n jaar onder 'n plastiekboom gegee, gesit. Maar 'n boom, 'n vrug moet groei geduldig deur die regte seisoene aan 'n lewende boom. Daar's 'n reuse verskil tussen geestelike gawes en die vrug van die Heilige Gees. En 'n geestelik volwasse persoon wys meer van die vrug of het ook die vrug van die Heilige Gees, moet ek dalk eerder sê, as wat hy net die gawes van die Heilige Gees het. Die gawes van die Heilige Gees is nie noodwendig 'n aanduiding vir geestelike volwassenheid nie. 'n Aanduiding vir geestelike volwassenheid is die vrug van die Heilige Gees. Laat ek 'n eenvoudige illustrasie gebruik. In watter boek in jou Bybel lees ons van die gawes van die Heilige Gees? 1 Korintiërs is die boek waar die gawes van die Heilige Gees gelys en verduidelik word. 1 Korintiërs is die boek in jou Bybel waar Paulus die ernstigste probleme moes aanspreek. Want vir hierdie gemeente wat die gawes van die Heilige Gees gehad het, meer as ander gemeentes, is ook die gemeente waarin daar seksuele losbandigheid was. Dis ook die gemeente waarin mense mekaar hof toe gevat het, wat Paulus vir hulle moes skryf en sê, hoor, jy moenie dit doen nie. Dis ook die gemeente waar daar misbruik gemaak was van die nagmaal. Dis ook 'n gemeente waar daar 'n onderskeid was tussen ryk en arm. Die ryk mense het afgekyk op die arm mense. Dis ook 'n gemeente, daar was nog iets. Dis ook 'n gemeente, o ja, halleluja, waar daar bloedskande was. Daar was 'n jong man in die gemeente wat 'n verhouding gehad het met sy stiefma. Sy gewese stiefma. 1 Korintiërs, gaan lees dit. Dis ook hierdie gemeente waar hulle 'n geweldige teologiese misverstand gehad het rondom die opstanding van die dooies. Die ernstigste probleme in die Nuwe Testament het voorgekom in Paulus se gemeente waar die gawes van die Heilige Gees blykbaar die mees algemeenste was. So verstaan jy dit, die gawes van die Heilige Gees is wonderlik. En ek moet my ook nou nie misverstaan nie, ons behoort onsself te beywer vir die gawes van die Heilige Gees. Dit is deel van wat Paulus skryf vir die gemeente in Korinthe. Maar weet net dit, 'n gawe is 'n geskenk. Dit is geen aanduiding van geestelike volwassenheid nie. Die vrug van die Heilige Gees aan die ander kant is 'n aanduiding, want dit sê dat die lewe van God is daar om die vrugte kan lewer en vrugte kan gee. Net soos wat die boom moet lewe hê om die vrugte kan dra as die regte seisoen kom. Die vrug van die Heilige Gees word genoem in Galasiërs 5. Dit sê die vrug van die Gees is die liefde. En daar is my eie weergawe. Die vrug van die Heilige Gees is die liefde en ek sou graag daar 'n dubbelpunt wou sit. Want alles wat volg daarna is eintlik maar net eienskappe van liefde. Ek wil hê jy moet vanaand ook sommer so sien. Weet jy wat is so eenvoudig? Dis om lief te wees vir die Here en lief te wees vir ander mense. Want in liefde is daar blydskap en vreugde. Nou vrede, skus, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. So dink net aan liefde. Dink aan die Here se voorbeeld vir my en jou. Tyd stap aan, ek wil vinnig so een of twee gedagtes nog hier deel. Miskien iets waarvoor ek nie tyd het nie. Is met Lukas hoofstuk 13. Vertel Jesus 'n gelykenis van die vye boom. En hy vertel hoe hierdie 'n boer kom by 'n vye boom en hy soek vrugte elke jaar. Vir 3 jaar in 'n ry is daar geen vrug in die boom nie. En uiteindelik sê hy vir die tuinier, hierdie boom moet ons uitkap en wegmaak. En die tuinier sê, kan ons nog 'n jaar kans gee? Ek sal sy wortels spit, ek sal mis gooi, ek sal hom water gee, en as hy volgende jaar nie vrug dra nie, dan uiteindelik kan ons die boom wegmaak en uitkap. En die eienaar sê, dit is goed so, en Jesus vertel nie regtig wat gebeur verder nie. Maar die punt is, die Here is hierdie tuinier, is hierdie eienaar, wat kom soek vir vrug in my en jou lewe. Maar weet jy wat is die vrug
in 1 Korintië, ach, in Lukas hoofdstuk 13. Die vrug in Lukas hoofdstuk 13 in context, jammer ek nie tyd om dit te verduidelik of te wys nie, is een gesindheid wat berouw het oor sonde. Dit is een gesindheid wat homself terugkeer. Iemand wat sê, Here, ek keer myself terug na u. Want om vir jou te moet sê, jy moet al die vrug van die Heilige Gees sê, en jy moet die lysie invul, verstaan, jy moet volpunte kry vir die vrug van die Heilige Gees, elke week en elke dag, is een onmoontlike taak. Dus as iemand sê, Jesus is baie lief vir jou, maar ek is nie Jesus nie. Okay. Nou ek sê dit nou so, dikkie tong in die kies. Weet jy, dit is een geweldige hoogstandaard. As allemaal daarin gemeet moet word, dan kom ons allemaal kort. Weet jy wat die vrug wat die Here soek in my en jou lewe, is een sekere gesindheid. Een gesindheid van berouw en inkeer en soeken naar die Here. En weet jy wat, daai gesindheid word die saad wat ontkiem, een plant voorbring, waarvan die vrug is, die vrug van die Heilige Gees. Hierdie dinge wat ons net nou het, rondom die liefde. Maar het begin by een gesindheid, het begin by een gebrokenheid voor die Here. Het begin by een soeken na hom. Een omkeer, wat een dagelikse proces is. Het is een bykie soos as dink aan een hoë standaard, maar hart in die voor, boer is een bykie met bees ook. As jy beesboer is, en het een gevestigde kudde, gee jy een koe nie een kans nie. As sy 1 jaar nie kalf nie, morgen is sy chops. Nee, seker nie chops nie. Okay, steaks. Okay. Weet jy wat die wereld is hard op die goed betref? Die feit dat Jesus voorgestel word, of God voorgestel word, is die tanier, wat nog genade gee, sê vir jou, dat is met die Here, vir my en jou, altyd genade. Nou nie vanavond as ek praat van die vrug, dink jy, maak dit nie. Ek en jy maak dit nie. Ons kom nie daar nie. Dit is ook om Jesus gekom het. Ons is nie goed genoeg. Nee. Ons maak staat op sy genade, en die offer wat hy gegee het vir my en jou. Ons hoef daarin net geloof te hê. Daar moet miskien net so 2 punte wat ek daar kan bynoem oor Korintiërs. Net nou gaan jy daar met die verkeerde gedachte oor die kerk van Korintiërs huis toe. 1 Korintiërs, hoofstuk 12, 13 en 14. Dis die 3 hoofstuk wat Paulus wy aan die gawes van die Heilige Gees. Nou hier is een wiskundige feit vir jou. Die getal 13 volg op die getal 12. En het kom voor die getal 14. So nou kan jy nie, as jy vanavond huis toe gaan, kan jy nie sê, het nie iets geleer nie. Tenminste nou geleer hierdie wiskundige feit. Maar dink aan 1 Korintiërs 13, ons allemaal ken dit. Dit is die hoofstuk wat gaan oor die liefde. Hoekom dink jy, onderbreek Paulus homself in die middel van sy gesprek oor die gawes van die Heilige Gees, en hy sit daar hele gedag gedeelte in oor liefde. Hoekom dink jy doen Paulus dit? Paulus sê eindelijk op 'n indirekte manier vir die gemeente Korinthe, die rede hoekom God gawes gegee het, is vir liefde. Die Here het geskenke vir sy kinders gegee, want hy is lief vir hulle, die gawes van die Heilige Gees. En nou sê Paulus eindelijk vir die gemeente Korinthe, nou gebruik ons hierdie gawes om onderskeid te tref tussen mense. Al was dit probleme gewees in die kerk in Korinthe, party mense gedink hulle is beter as anders, omdat hulle sekere gawes het. Nou, Paulus sê, die gawes is gegee, sodat ons liefde vir mekaar kan wys en kan bewys. As ons dit nie doen nie, gebruik ons die gawes op 'n verkeerde manier. So onthou dit altyd, gawes is gegee, nie vir krag nie, selfs nie vir evangelisasie nie. Die gawes is gegee, sodat die liefde van God kan groei en kan sterker word in die gemeenskap op die gemeente van die Here. Dan moet ek een laaste gedagte net sê oor Korintiërs, en dit is dit. As ek in die Nuwe Testament kon leef, en ek kon enige kerk kies om deel van te wees, dan het ek dalk nummer 1 gekies die kerk in Jerusalem, en die eerste hoofstukke van Handelinge. Men as die Handelinge daai eerste paar hoofstukke lees, men is fantastisch, jy kry amper een gevoel, een tastbare gevoel van die Here se teenwoordigheid. Men die Here was daar gewees op 'n baie sterk manier. Kom ons noem dit 'n tyd van herlewing in die eerste hoofstukke van Handelinge, daar in die kerk in Jerusalem. Totdat die vervolging uitbreek, dan spat dinge so 'n bietjie uit mekaar uit. So daar is my eerste keuse. Maar my tweede keuse sal wees, die kerk in Korinthe. Want ek hanteer eerder 'n bietjie van die gemors, 'n bietjie van die moeilikheid. En in die lewe van God, en die krag van God daar, as wat ek 'n netjies georganiseerde kerk het, maar die lewe van God, en die krag van God is nie daar nie. En ek vertrou, dit is ook om jy in hierdie gemeente is. Jou hart brand vir meer van die krag, en die lewe van God. En dit is deel van wat ek dink, leen een woord onderskui. So as iets hier van een lewendige spiritualiteit. Ek vertrou en ek glo, dis ook om jy hier is. Een vierde gedagte, is die Bybelse standaard vir geestelike volwassenheid. En hier wil ek hê, moet jy gou saam met my blaai na Hebreërs hoofstuk 5 toe asseblief. Die boek van Hebreërs hoofstuk 5. Skryf van Hebreërs, juist oor geestelike volwassenheid. En hy praat met die Hebreërs.
hierdie Jode wat die Here dien, waarskynlik in Jerusalem. En hy sê vir hulle die volgende vanaf vers 11. Hy sê: "Waaroor ons veel te sê het wat swaar is om te verklaar, omdat julle traag geword het om te hoor. Want hoewel julle vanweë die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat mense julle die eerste beginsels van die woord van God moet leer, en julle het weer behoefte aan melk en nie aan vaste spys nie. Want elkeen wat melk gebruik, is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is. Maar vaste spys is vir volwassenes, vir die wat geestesvermoëns besit, deur die gewoonte beoefen om goed van kwaad te onderskei." Nou ek wil eers net gaan na hierdie gedeelte kyk in terme van die negatieve en dan in terme van die positieve. Die negatieve prentjie van iemand wat geestelik onvolwassen bly, vir die skrywer van Hebreërs, is dit: is iemand wat traag geword het om te hoor. Dis iemand wat nie meer oop en ontvanklik is vir die woord van God nie. Dis iemand wat omdat hy traag is om te hoor, 'n leraar behoort te wees, maar het nog nie is nie. Woorde of lering is vir jou bietjie soos water van een se rug af. Hy is daar as het gedeel word, maar het vind nie ingang in sy hart nie. Dit maak nie impak en 'n verskil nie. Dis ook iemand wat nog op geestelike melk is. Hy is nog op vaste spys nie. Want daai, ek moet ook daarom sê, ek dink vaste spys, geestelike vaste spys. Wat die skryf van Hebreërs hier gedagte het, is iets baie anders as wat meeste mense dink geestelike vaste spys is. Dis nie dieper openbaring nie, dis helderder waarhede. Maar dis ook weer 'n preek vir ander dag, wat ek nie daar gaan nie. Maar hy sê, hier is die kenmerk van 'n geestelik onvolwassen persoon. Traag om te hoor, moes 'n leraar gewees het, maar hy het nog nie daai transformasie, daai belewenis, daai groei gehad nie. Dis iemand wat op eerste beginsels bly en is. Dan aan die ander kant, stel hy vir ons 'n voorbeeld van iemand wat geestelik volwasse is. Hy sê, is iemand wat ervare is in die woord van geregtigheid. Aan die ander woord, is iemand in wie die woord van God leef. In jou hart, in jou leven, leef die woord van God. Maar dit is ook iemand wat geestesvermoëns het, die die gewoonte beoefen. Nou daai die gewoonte beoefen, is nogal interessante ding. En die geestesvermoëns, is bietjie so een versamel woord vir geestelike gawes. Nou ek weet wat ek nou sê, klink bietjie teenstrijdig teen wat ek nou net gesê het. Maar is iemand aan wie die geestelwase persoon is, iemand aan wie die woord van geregtigheid woon, maar wat ook ervare, geoefend is, in die gawes van die Heilige Gees. Hierdie geestesvermoëns. En nou noem een voorbeeld, dis die vermoë om te kan onderskei, dis een goed en kwaad. Nou ek en jy is lewende plante. Ons behoort op hierdie manier te groei. Dis bietjie soos daai boom voor my huis. Weet jy, 'n boom word geplant, en dan word hy kunsmis gegee, en hy moet water gegee word. En jy moet dit maar doen, redelik gereeld. Maar op 'n dag, het die boom se wortels vesting gevind. Het die boom se wortels deurgebreek en diep genoeg gegaan, om self voeding uit die grond uit te trek. Dan hoef jy hom nie meer water te gee nie. 'N geestelwase persoon is iemand wat in die gemeente of die gemeenskap van gelowiges waar die Here hom geplaas het, gevestig is en sy eie voeding kan trek. Daai eie voeding is 'n eie lewendige verhouding met die Here. Ek en jy onthou, is die planting van die Here, maar ons is ook die gebou van die Here, afhanklik van mekaar. Nou daai geestesvermoëns het die geloof geoefen, as ek een ding nog kan bysê. Jy groei in die gawes van Heilige Gees deur die woord van geregtigheid te ken, maar ook deur jou geloof te beoefen. En daar moet ons verstaan dat die leiding van die Heilige Gees is die sleutel om dit te verstaan. En ek wil regtig aanmoedig, as jy nog nie het nie, kom woon die profetiese skool by. Om die persoon van die Heilige Gees te leer ken, is die sleutel om hierdie goed te ervaar. Nou dis bietjie soos dans. Nou nie dat ek kan dans nie. As ek nou terugdink aan my en Emma se troudag, alles het baie goed gegaan behalwe daai dans. Dis so daar ek is nie so vreeslik ritmies nie. Inteendeel, as al in die kerk gedans moet word, dan doen ek die charismatiese shuffle. Weet julle wat is dit? Dit is as jy staan en jy moet dans, maar jy wil nie stupid lyk nie. Dan spring jy op die een been, en dan spring jy net nou weer op die ander been. So ons noem dit die charismatiese shuffle. So as jy soos ek is, jy is hier, jy kan nie dans nie, fake dit net. As dit gedans word in die kerk, spring op die een been, dan op die ander been. Okay. Maar weet jy, as jy dans, is daar altyd iemand wat lei. En jy, as jy die Heilige Gees se leiding op daai manier kan begin ervaar en beleef, daai sagte, subtiele leiding van die Heilige Gees, daarin lê sekerlik die sleutel vir meer van die geestesvermoëns ervaar en beleef en beoefen. Laaste gedagte, dan wil ek afsluit. Ons uiteindelike standaard en doelwit vir geestelike groei is die persoon van Jesus Christus self. Efesiërs hoofstuk 4.
So saam met wil blaai, sê welkom. Vanaf vers 11 sê volgende, hy sê, hy het sommige gegee as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars. Die hy wat gegee het, is Jesus Christus. Vers 12, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, tot die opbouing van die liggaam van Christus, totdat ons allemaal kon, door die eenheid van die geloof, en die kennis van die Seun van God, tot een volwassen man, tot die mate van die volle grootte van Christus, zodat ons niet meer kinders sal wees, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedraai word, door elke wind van lering, door die bedreerij van die mense, door sleeheid om listige te dwaling te brengen, maar terwijl ons in die liefde, die waarheid betrag, en alles so opgroei, in hom, wat die hoof is, namelijk Christus. Hierdie gedeelte is een hele mond vol, ek weet. Maar het begin bij Jezus, wat gaves gee, zodat ek en jy kan groei. Dan gaan het aan om te sê, as ek en jy groei, wat zal die resultaat van die groei wees? Dat ons sal opgroei in Jezus Christus. So ek wil jy met sien, jou hele geestelike wandel in die Heere se hand is. Hy begin dit, en hy is ook die einddoel daarvoor. Openbaring sê, hy is die Alpha en die Omega, die begin en die einde. Dit gaan op die einde nie oor jou nie. Dit gaan oor die werk wat hy in jou doen. Hy gee die gawes en hy is die uiteindelike doel of standaard, die eindstreep van die geestelike groei. Jesus is die maatstaf. Drie dinge wat uitstaan in die Efesiërs hoofstuk 4, en Marinus, jylle ons kan so lang opkom, is van een geestelike volwassen persoon, in die gedeelte wat ons net gelees het, dis iemand wat betrokken is en actief is in dienswerk. Jy daai woord gesien, vers 12. Dan in vers 13, is iemand wat staan in die eenheid van die geloof. Nou die geloof praat daar van een leerstellige waarhede. Maar het praat ook van die eenheid in die geloof. Met andere woorde, in eenheid en vrede met ander mense kan saamlewe. Is iemand wat geken word vir vrede. En die laatste gedagte is iemand wat opgegroei het in die kennis van die Seun van God. Weet jy, die woord kennis is interessant. Ek en jy dink aan kennis, en dink ons het is intellectuele vermoë. Wat D.L. Moody het gesê, die Bijbel is nie gegee vir inligting nie, die Bijbel is gegee vir transformatie. En weet het ook, dat kennis, soos wat het gebruik word in die woord, is anders as hierdie kennis het onze gedagte het vandag. Allerhande slimmighede. Dan die skrif sê, Adam het vir Eva geken, en sy het een seun gebaar. Ken is iets intiem, iets persoonlik. Om die op te groei in die kennis van die Seun van God, impliseer een na persoonlijke, diep intieme verhouding met die Seun van God. Daarin lê geestelike volwassenheid. My laaste gedagte is dit. Het is wonderlik om te denken dat ek en jy meer kan weet, of meer kragte kan hê, meer gawes kan hê, geestelike vermoëns kan hê. Want dan word ons meer soos Jesus. Want uiteindelik, Jesus is ook God, hy is ook daarom alwetend. So om meer te weet is een goeie ding. Jesus is God, en daarom is hy ook almachtig. Daarom is het ook meer goed, om meer van sy kracht te kan hê. Maar daai type goed, het te doen met Jesus en sy goddelike natuur. Ek denk die groot voorbeeld wat Jesus vir ons stel, is in sy menselike natuur. Hebreërs hoofstuk 5 sê, ons het een hoëpriester, wat met ons kan sympathiseer, wat alles versoek is, soos ek en jy. Ek vertel ons maar vry. Weet jy wat Jesus, die dinge wat hy in sy menslikheid vir my en jou gewys het, daarin is geestelike volwassenheid. Jesus was as mens versoek en het nie geval nie. Jesus was nederig, geduldig, regverdig, genadig. Hy het sy lewe opgegee vir my en jou. Daarin lê geestelike volwassenheid. Nie in kennis of kragte nie. Om meer soos Jesus te word, beteken nie kennis en kragte nie. Beteken om in ons menslike natuur nederig te wees. Ek het hier gedagte geskryf en ek het gedink is goed, so ek lees is ongeveer. Okay. Die weg wat hy gebaan het, Jesus, het gelei na glorie, maar deur vernedering. Die weg wat Jesus gebaan het, na oorwinning, het gelei deur onderwerping. Ek wil jy met dit onthou, het is baie meer een kwestie van hartsgesindheid, as het is vermoë of geleerdheid of kwalifikasie, of rykdom of wat het ook al mag wees. Die Heere is geïnteresseerd in ons gesindhede. Dat wat ek vroeger gesê het, die gesindheid van berou en keer en omkeer na God, is die saad wat voortbring uiteindelik die vrug van die Heilige Gees. Die Heere soek vanavond nie meer as jou hart nie. Die Heere soek nie vanavond meer as dat jy self op die altaar sal plaas nie.
Ek wil vir Marinus hulle kans gee om, wat ook al hier op hulle hart lê, ons in te lei. En ek wil jy moet verstaan, hierdie diens, want dan moet ek net dit bysê, nog ter agtergrond. Jy verstaan die gereformeerde kerke, waar baie van ons vandaan kom, die hele benadering rondom die erediens is, laat dit een gesprek is. Weet jy, naast my iets moois daarin. Dat jy nou dink vanavond die erediens, voor die diens het ons gebid, ons praat met God. So die diens geopen, ons het geaanbid, ons praat met God. Daar het een woord gekom en een bemoediging en een vrystelling, dis God wat met ons praat. Jy het uiteindelik daarna jou offergawe gegee, dis jy wat weer met die Here praat op 'n manier. God het deur sy woord, ek vertrou met jou kom praat. Ek wil hierdie diens afsluit, en jou die kans gee om met die Here ook hieroor te praat nie. Kan ons dit doen? Ek wil vra, kom ons staan saam. Wat ook al Marinus op haar het, kom ons reageer net. Maak dit 'n saak tussen jou en die Here. You're the reason why we're singing.